Mede-Suid-Afrikaners, die Congress of the People was gestig in 2008 deur Suid-Afrikaners van alle herkomste. Vandag, 8 jaar later, is die rede vir die stigting van ons party en die waardes waarvoor ons staan meer van pas as in die verlede. Dit behels die behoefte vir etiese politieke leierskap, die beskerming van die grondwet en die instansies onderhewig aan die grondwet, die versekering dat die regsbeginsels in stand gehou moet word, om korrupsie te beveg, om wysiging van verkiesingswet voort te sit en om betere toekoms vir almal te bou. Hierdie waardes is meer dringend vandag as ooit tevore. Hulle lei nie slegs Cope nie, maar inspireer ook die plaaslike regering se toewyding aan u, mede Suid-Afrikaners. Om Suid-Afrika te red, kom ons stem Cope met die verkiesings op 3 Augustus.